dat 'n gesin in u pad wil saamloop, ook saam met ons gemeente. Dis ons gebed dat dit wat nou hier gaan gebeur, dat u self hier teenwoordig sal wees. Amen. Dis Johannes François. Johannes François de Tooy, ek doop in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan vir hulle handdruk gee. Ek kies vir 'n nat antwoord. Terwyl hulle plekke gaan inneem, gaan ons nog 'n lied sittende saam sing. Ewer ons groes van kwaad oeer, en laat buig is al steeds regeer, laat elkeen groot word as u kent, en self u liefde onder. Terwyl die kleuters uitbeweeg, gaan ons die Bybels oopmaak by 1 Samuel. Die boek 1 Samuel, hoofstuk 1. 1 Samuel 1. My kollega's vanoggend by die ander afdeling van ons gemeente in Kinross, daarom sien jy hom nie hier nie, hy sou eintlik die saak oor die sonnaarskool en die katekisasie self gehanteer het, maar hy moet spesifieke rede daar by Kinross wees vanoggend. 1 Samuel 1, kom ons maak ons oë saam toe. Hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike voorreg om die Bybel nou te kan oopmaak en ontsag en erkenning. Dankie dat ons as gemeente kan kom dankie sê vir die afgelope week, groot temperatuurskommelinge ervaar. Dankie dat ons herinner was daaraan dat hierdie aardse lewe gaan verby, spoedig. En binnenkort gaan nie alles kom nuut maak, soos u dit bedoel het. Seën dan nou ons aanhoor van u woord, die verkondiging daarvan, in Jesus naam. Amen. 1 Samuel hoofstuk 1. Ek gaan maar net vers 11 op die skerm vir jou plaas. Daar was 'n man uit Ramatayim, 'n Sefiet uit die Efraimsberge. Hy was Elkana, seun van Jerogam, seun van Elihu. Vers 2, hy het 2 vrouens gehad. Die een se naam was Hanna en die ander se Peninna. Peninna het kinders gehad, maar Hanna nie. Elkana het elke jaar uit sy stad uit na Silo toe gegaan om te aanbid en aan die Here die Almagtige offers te bring. En dan vers 4, Elkana het gewoonlik op die dag wanneer hy geoffer het dele van die offermaaltyd aan sy vrou Peninna en al haar seuns en dogters gegee. Alhoewel hy vir Hanna lief gehad het, kon hy vir haar elke keer net 1 deel gee, want die Here het haar kinderloos laat bly. Letterlik staan daar, die Here het haar skoot toegemaak. Dan het die ander vrou haar baie gespot en verneder, omdat die Here haar kinderloos laat bly het. So het dit jaar vir jaar gegaan. Elke keer as Hanna in die huis van die Here gaan offer het, het Peninna haar gespot, sodat sy gehuil het en nie wou eet nie. Dan sê haar man Elkana vir haar, Hanna, waarom huil jy? Waarom eet jy nie? Waarom is jy hartseer? Is ek nie vir jou meer werd as 10 seuns nie? Op 'n keer na die offermaaltyd in Silo het Hanna opgestaan, terwyl die priester Eli op sy stoel langs die deurkosyn van die tempel van die Here gesit het. Sy was bitter hartseer en terwyl sy tot die Here gebid het, het sy onbedaarlik gehuil. Sy het 'n gelofte afgelê en gesê, Here Almagtige,
as u toch op my ellende wou let, en aan my die dienares wou dink, en my nie vergeet nie, en aan my een seun gee, sal ek om sy lewe lang aan u gee. As teken daarvan sal sy hare nie afgesny word nie. Sy het lang tot die Here gebid. Eli het stip na haar mond bly kyk. Hanna het aan haar gedachte gepraat, net haar lippe het geroer. Eli kon nie haar stem hoor nie. Daarom het hy gedink, sy is dronk. Hy sê toe vir haar, hoe lang wil jy dronk bly? Loop, word eerst nuchter. Maar Hanna het geantwoord, nee meneer, ek is maar net een vrou wat diepte neergedruk is. Ek het nie wijn of bier gedrink nie, ek het my hart uitgestort voor die Here. Moet toch nie dink ek is een slechte vrou nie. Het is oor my groot smart en leed dat ek so lang bly praat het. Toe sê Eli, wees gerus, ga nou maar. Die God van Israël sal aan jou gee wat jy van hom afgesmeek het. Sy het gesê, mag dit vir my wees soos jy sê. Sy het toe geloop en gaan eet en sy was nie meer bedruk nie. Die volgende morgen het Elkana hulle vroeg opgestaan. Die Here aanbid, teruggegaan, huis toe. Ons gaan tot so ver lees. Broer en sister, jong mense, dit is verskriklik makkelijk om te vergeet. Het jy al achtergekom? Dit is makkelijk om iets te vergeet. Ek wonder in hoeveel huise, miskien moet ek dit so vraag, in julle huis, wie vergeet die makkelijkste? Pa of ma? Of jy? Jy mag nie hand opsteek nie. Nou, ek wonder in hoeveel huise is hierdie woorde al gesê. As jou twee ore nie aan jou kop vast was nie, ek gaan hom nie klaar maak huise nie. Ek wonder in hoeveel huise is die woorde nie al gesê nie. Interessant, dit is so makkelijk om te vergeet. Daar is een siektetoestand wat maak dat jy kan vergeet. Een van die nagevolge van erge alkoholisme is dat jy sogenaamde Korsakoff-syndroom krijg. En dit beteken, omdat daar skade kom in jou brein, word dele van jou geheue uitgewis. Dit verdwyn net. Een bekende neurowetenskaplike met die naam van Oliver Sacks, hy skryf, hy haal een van sy kliënte aan, dan sê hierdie kliënt, hierdie patiënt, sê vir hom, wat gebeur is, sekere dele van jou bestaan, gee pad net. En skielik besef jy, as jou geheue weg is, dan verloor jy alles. Jy het geen greep meer op jy lewe nie. Sonder om te onthou, is ek en jy niks. Nou moet jy dit onthou as ons na hierdie boodskap kyk vanmôre, na die Here wat vir Hanna onthou het. Nou die rabbies, hulle haal graag hierdie hoofstuk aan, hierdie hoofstuk 1. Hulle gebruik dit by die feest van die trompette. Jy sal onthou, hulle moes die trompette blaas, Israel, as hulle wil hê, die Here moet hulle onthou. Hulle noem dit the day of remembrance. As die Here hulle moet onthou, dan moet hierdie trompette geblaas word. Nou, as ek en jy na ons lewe kyk, dan sien ons baie keer die kronkelpaaie. Ons sien die dinge wat gebeur het in ons lewe. Maar agter dit alles, gaan jy sien iets van die Here se getrouheid. Ek en jy het baie probleme. Daar's baie uitdagings, ook uitdagings in ons land, in ons omgewing. Maar as jy terugkyk vandag, net so 'n bietjie gaan stilstaan, en jy kyk terug, dan gaan jy raak sien. Weet jy, die Here was altyd daar. Die Here het saam met jou daar die paadjie geloop. Nou ek en jy is op pad na Kersfees toe. En die hele gemeente se voorbereiding na Kersfees toe, is juist by daar die punt dat die Here ons wil onthou. Dat hy ons onthou het deur die grootste geskenk vir ons in Christus te gee. As ons vanmôre na Hanna kyk, dan gaan jy sien, Hanna het geleef in 'n tyd van baie uitdagings, baie persoonlike krisisse. En weet jy, daar is so baie wat ek en jy by haar kan leer. Weet jy, hierdie story van Hanna, hierdie eenvoudige vrou, dit het 'n spesiale plek in die Bybel. Ons lees net in die eerste twee hoofstukke van haar, maar nou moet jy mooi hoor. Haar krisis, haar probleem, het die Here deelgemaak van sy volk, sy verlossingsplan. Met ander woorde, dit waarmee jy worstel as gelowige, is nie maar net sommer 'n toevalligheid nie. Wie die boek Samuel begin met die agtergrond van Rigters. Nou weet jy wat aan Rigters gebeur het? Rigters was 'n tyd wat Israel vreeslik afvallig geraak het. Dan kry ons 13 rigters. 13 mense wat vir Israel aan mekaar moet terugroep na die Here se pad toe. Maar die tragedie is natuurlik, hulle kon nie self terugkom na die Here toe nie, en hulle volk, hulle kon hulle volk nie verander nie. Nou Hanna se storie is die storie van Israel. Hierdie vrou wat onvrugbaar is, hierdie vrou wat nie daar kan wees wat almal van haar verwag nie. Sy het geen hoop nie.
Sy kan niks aan die situasie verander nie, tensy die Here vir haar iets gaan doen. En toe die Here vir haar aanraak, toe verander alles. Kyk, dis nie dat die Here vir Hanna vergeet het nie. Dis die wonder van die verbond, en jy gaan het sien vanmôre, en jy het ook gesien toe ons die kleinding gedoop het. Broer en suster, party mense sien die Here so. Hulle dink hy is iewers afwesig. Hy is definitief nie geïnteresseerd in my situasie nie. Andere mense sien dit weer anders. Hulle dink alles hang van my af. En dis 'n geweldige druk wat jy op iemand plaas, dat alles nou van jou afhang. Maar die waarheid oor Israel was, Israel het nie meer die verbond gehou nie. Rigter se boodskap is, elke mens het gedoen wat reg is in sy eie oë. Dit was die boodskap daarvan. Miskien kan dit die beste verduidelik word met die bekende verhaal wat Friedrich Nietzsche vertel. Daar die groot filosoof. Nietzsche vertel. Hy sê 'n kranksinnige man steek eendag 'n lamp in die helder oggendlig. Steek hy 'n lamp aan die brand. En hy vat daardie lamp en hy loop na die markplein toe. Nou onthou Nietzsche het meer as 150 jaar terug gelewe. Nietzsche sê, hy steek die lamp aan, hy stap na die markplein toe. En soos net 'n kranksinnige dit kan doen, begin hy uitroep. Hy skree, ek soek na God. Ek soek na God. Die omstanders daar is, baie van hulle is ongelowig en stel nie belang nie. Hulle vra, is God weg? Wat het van hom geword? Iemand vra, speel hy wegkreppertjie? So skryf Nietzsche. Iemand anders te sê, het hy op 'n skip geklim en geëmigreer? Is hy weg? En dan spring die kranksinnige tussen hulle in en hy sê, ek sal julle sê waar is God? Hy is dood. Ons het hom dood gemaak. Hy skree, hy sê, ons het hom dood gemaak, julle en ek. Dan vra hulle, hoe het ons dit gedoen? Dan sê ek sal julle sê, ons leef op 'n manier, en dis Nietzsche se punt, ons leef op 'n manier, ons speel, ons gaan dood, asof God nie regtig saak maak nie, asof hy nie daar is nie. En dit was precies die sonde van Israel. Israel het elkeen maar gedoen soos goed en reg is in sy oë. Dit was hulle boodskap. Maar daar's wonderlike goeie nuus in hierdie storie. Vir Hanna, God was daar vir haar. Kyk, daardie bonatuurlike element was daar vir haar. Wat beteken dit as die Bybel sê die Here onthou, die Here dink aan Hanna? Weet jy, as jy vinnig deur die Bybel gaan kyk, dan gaan jy sien, elke keer as die Here aan iemand gedink het, was daar 'n verandering. As jy dink aan Rachel, Rachel, wat nie kan kinders hê, en as die Here aan haar dink, dan verwag sy vir Josef. En watter seun word Josef nie? As jy dink aan Israel in slavernij, as die Here aan Israel dink, dan beplan die Here die manier hoe Moses hulle uit Israel, uit Egypte gaan uitlei. As jy dink aan Noag, Noag is daar in die ark, en weet jy, as hy in die ark is, dan dink die Here aan hom in die waters, gee pad. Weet jy, as die Here aan ons dink, dan wil die Bybel vir ons leer, die Here gee goeie dinge volgens sy verbond. Nou het ons vanmôre gesien die verbondsluiting. Wat beteken die verbond? Die verbond beteken, die Here sê, ek sal jou God wees, en die God van jou nageslag. Dis gebaseer op die belofte, dat die Here sê, ek sal daar wees vir jou. Ek gaan jou nie steek laat nie. Dit is 'n geweldige belofte. Vir Israel het die belofte beteken, God sê, ek sal jou God wees, julle moet my volk wees. Ek verwag van jou, om my gebooie te gehoorsaam, saam met my te lewe. Nou, Israel was nie die beste verteenwoordigers van hierdie verbond nie. Jy weet hoe dikwels was Israel koppig, rebels, hulle eie roete geloop. Baie keer hulle precies die teenoorgestelde gedoen as wat die Here van hulle verwag het. Maar ek dink jy kry die prentjie. Die Here wat getrou is, Israel wat alles behalwe getrou is, en dis waarin hierdie wonderlike boodskap ook op pad is. Die eerste keer wat ons lees hoe dat die Here met mense verbond sluit. As ons in Genesis 6 kyk, vers 18, dan sê die Here vir Noag, met jou wil ek 'n verbond sluit. Jy moet in die ark ingaan, hoor mooi, die seën van die Here stop nooit by jou nie. Jy, jou seuns, jou vrou, jou skoondogters.
Ek wil net so drie dinge oor 'n verbond sê. 'N Verbond is iets wat die Here met 'n mens sluit. Dit is nie 'n mens wat dit met die Here sluit. Die Here ken ons. Hy weet ons is soos Hanna, onvrugbaar. Ons is nie in staat om te wees wat hy wil hê ons moet wees nie. Tweede ding, 'n verbond het altyd twee kante. Daar is die Here en daar is die mens wat hy intrek. Die Here wil sy goedheid, soos vir Hanna, ook in jou lewe, in my lewe, instort. Kyk 'n bietjie net, wat staan hier in vers 17. Wil jy met dit net vir 'n oomblik, net afskakel, net kyk wat op die skerm staan. Eli sê vir Hanna, wees gerus, gaan nou maar. Die God van Israel sal aan jou gee wat jy van hom afgesmeek het. As jy nou Hanna was, en jy daar by Silo gekom, en die priester wat jy sien as die verteenwoordiger van die Here, sê vir jou, die God van Israel sal aan jou gee wat jy van hom afgesmeek het, wat sal dit vir jou beteken? Jy sal sê, God is daar. God het gehoor. Die Here gaan 'n verskil bring. 'N Derde belangrike saak oor 'n verbond. Weet jy, dit gaan oor die Here se liefde. Israel was teruggeval. Wat met Israel gebeur het, het hulle nie verander nie. Weet jy, dis mos hoe straf en tugtiging werk. Jy word nie self verander nie. Slegte dinge gebeur. Was jy al in 'n hofsaak? Was jy al in 'n motorongeluk? Was jy al in 'n ongeruimdheid? Daardie ding verander nie van self jou hart nie. Dis die Here wat moet ingryp en die situasie kom verander. Weet jy, dit is waaroor die verbond gaan. God se liefde vir jou en vir my. Ek en jy sê dikwels, die lewe kan nie so werk nie. God sal nie in iemand soos ek kan ingryp nie, kan verander nie. Maar ek en jy sal nooit die lewe kan verstaan, tensy ons iets verstaan van wat op Kersdag gebeur het. Dit waarin ons allemaal op pad is nie. Nou ons teksgedeelte. Speel hom af, so 9 kilometer noord van die huidige Jerusalem. 'N Dorpie daar in die nabye ooste, met die naam van Ramathaim. Nou hierdie dorpie se naam word dikwels herhaal in hierdie boek, maar dan kry jy net die naam Rama. Met ander woorde, net die verkorte deel daarvan. Klein dorpie. 15 keer kry jy sy naam in 1 Samuel. En dis daar wat jy die naam kry van hierdie man, Elkana. Hy was 'n dapper man, weet jy, hy het 2 vroue gehad. Dit is 'n baie dapper persoon wat so iets gedoen het. Hy het 2 vroue. Waarskynlik het hy eerste met Hanna getrou. Waarskynlik. Want die gebruik in die ou nabye ooste was, as jou vrou nie kan kinders hê nie, en jy weet hulle baie vroeg getrou, 13, 14 jaar oud, as jou vrou nie kan kinders hê nie, dan kan jy met 'n tweede vrou trou, want jou naam moet bly voortleef. Elke jaar het Elkana met sy 2 vrouens en sy gesin na Silo toe gegaan. Nou Silo was 'n belangrike plek, want die verbondsark en die priesterdom was daar by Silo. Net terugkom na die 2 vroue toe. Een se naam is Hanna. Nou weet jy hoe belangrik was name in die Ou Testament. Hanna se naam beteken genade. Peninna beteken baie mooi. So, Elkana, 2 vroue, genade en baie mooi. Nou dink vir 'n oomblik, hoe erg was dit vir Hanna? Hanna wat nie kan kinders hê. Haar man wat 'n tweede vrou neem. En dan die verskriklike ding, sy kan doen wat ek nie kan doen. Sy kan vir my man dit bring wat ek nie kan doen nie. Ons lees hier in vers 6. Elke jaar as hulle na die plek toe gaan om die Here te aanbid, dan het die ander vrou haar baie gespot en verneder, omdat die Here haar kinderloos laat bly het. So het dit jaar vir jaar gegaan. So dit was veral daar die fees, die dankbaarheidsgeleentheid, wat jy in die Here se teenwoordigheid wil wees, wat vir haar 'n geweldige uitdaging was. Dan het Elkana sy sondes bely, en daar die offerdier is dan verdeel. Dan het die mense almal 'n deel gekry. Peninna het baie vleis gekry, Hanna net 1 deel. Om haar waarskynlik beter te laat voel, sê die skrifverklaarders, dan gee hy vir haar 'n tweede deel. Om te sê, miskien gaan die Here nog vir jou 'n kind gee. Ons gaan die Here vertrou daarvoor. Maar daar die fees was vir haar 'n bitter herinnering, dat sy nie kan wees wat sy moet wees nie. Nou, Peninna was natuurlik uiters onaangenaam met hierdie vrou. Sy het haar baie gespot,
Nou hier staan in vers 6, dan het die ander vrou haar baie gespot. Nou in Hebreeu staan daar eindelijk, dan het haar teëpartij, haar vijand, die ander persoon, het haar baie gespot. Kijk, denk nou voor oomblik as jy in Peninna se skoene was. Wat maak jy as jy weet, jou man gebruik jou man niet? Hij is niet rechtig so lief vir my, soos vir haar. Jy sal by die openbare geleenthede, daar die ander vrou, mos probeer verneder. Een van die skrifverklaarders, vat hierdie episode, en dan stel hy die volgende gesprek, stel hy voor, nou wil ek jy moet luister na hoe hy dit stel. Hy sê, dat een gesprek tussen Peninna en Hanna plaasgevind, nou stel hy dit so voor, hy sê, as Peninna vir die kinders nou kos gee, dan begin die dialoog nou so, die gesprek begin so. Hoor jy, al my kinders, het julle nou julle kos? Ay, julle weet, julle is ook so baie, is so moeilik om seker te maak hoeveel kinders het maar, nee. Dan sê een van die ander kinders, Mami, Tannie Hanna het nie kinders nie. Wat sê jy my kind? Ek sê, Tannie Hanna het nie kinders nie. Tannie Hanna, o ja, dis reg my kind, sy het nie enige kinders nie. Mami, wil sy nie kinders hê nie? O ja, sy wil graag kinders hê. Is dit nie so nie, Hanna? Wil jy nie graag kinders hê nie? Dan sê Peninna, Tannie Hanna hou aan om vir papie te leer te stel. Sy kan net nie kinders kry nie. Hoekom nie, ma? Want die Here laat haar nie toe om kinders te hê nie. Hou die Here nie van Tannie Hanna nie? Wel, ek weet nie. Wat dink jy, my kind? O, Hanna, amper vergeet ek, het ek jou gesê, ek is alweer swanger. So het dit jaar vir jaar gegaan. Aangrypend, hè? So het dit jaar vir jaar gegaan. Samuel, haar seun, vertel dit. So het dit jaar vir jaar gegaan. Elkana het probeer om sy vrou te troos, maar hy kan nie, want jy sien, party van die krisisse in hierdie stikkende wêreld, kan jy maar net hoor. Jy kan niks daaraan doen nie. Jy is nie 'n Messias nie. Jy is nie die Here nie. Jy kan mense maar aanmoedig om na die Here toe te gaan vir 'n oplossing. Elkana, hy het na die plek van offerhande toe gegaan elke jaar, maar daar was geen orde in sy eie huis nie. Maar weet jy, die Here kan 'n kruisiging, 'n opstanding maak. Die Here kan die stikkendste situasie neem en hy kan nuwe lewe daarin kom blaas. Die Here kan jou krisis neem en hy kan het omswaai tot so mate dat het 'n verhaal van verlossing word, broer en suster. Weet jy, die Here gaan hierdie krisis gebruik het. Maar al wat Hanna gesien het, is die vernedering en die swaarkry en die verwerping. Twee keer in hierdie gedeelte staan daar, dis die Here wat haar skoot gesluit het. En daardie tyd was dit verstaan. Jy het iets verkeerd gedoen. Dis hoekom die Here hierdie pad oor jou gebring het. Hulle was verkeerd. Jou krisis, ek wil net om jou saamvat. Jou krisis gaan een vars getuienis word, as jy dit na die Here toe bring. Die verstommende van hierdie verhaal is, die Here plaas Hanna en haar probleem onder die vergrootglas, en dan gebruik hy haar gebed, om haar in die prentjie in te bring. Die Bybel sê, hy gebruik dit om aan haar te dink. Hierdie frase, die Here het aan haar gedink, kry hy 73 keer in die Ou Testament. En elke keer as die Here aan iemand dink, dan beteken dit, hy gaan iets daaraan doen. Hy gaan dit verander. As jy vanmôre kerk toe gekom het, as jy gekom het om te aanbid, sal dit nie wonderlik wees. As jy ook jou las kan aflaai en God aan jou gaan dink en het gaan omswaai nie. Weet jy, wat hy met Hanna gemaak? Hy het sy goedheid oor haar uitgestort. Hy het Israëlse geskiedenis verander. Hy gaan dit vir jou ook doen. As jy gelowig na hom toe kom, so die Here gaan hierdie krisis nou gebruik, maar daarvoor wou hy Hanna se gebed ook in die prentjie inbring. Weet jy, as jy nou hierdie hoofstuk lees, so vir die eerste keer, dan sou jy gedink het, weet jy hoe met hierdie vrou gaan bid, sy wil ontslaa raak van hierdie spot van Peninna. Miskien sou jy gedink het, sy wil, die rede hoekom sy gaan bid het, sy wil so graag die feit dat sy nie kan kinders kry nie, sy wil dit na die Here toe bring. Want in daardie tyd was dit mos nou nie 'n goeie ding wat gebeur het nie. Maar jy gaan 'n ander perspektief kry as jy die volgende hoofstuk lees. Daar gaan jy sien hoe dat Samuel die volgende skrywe. God was daar. God het gehoor.
Hy kennis geneem van hierdie situasie. Weet jy die ma wat dit weet? Bring 'n wonderlike verandering in haar huis, in haar omgeving, in haar volk. Dis hoekom Paulus vir Timoteus skryf in 1 Timoteus 2 vers 15. As hy sê, 'n vrou sal gered word deur kinders te baar. Daarmee wou hy gesê, volg nou mooi. Eva het voorgestap in die sondeval. En jy kan daar die ding omdraai, deurdat jy as vrou nou voorstap om jou kinders vir die Here groot te maak. Die wêreld dink nie so. Die wêreld dink vandag. Weet jy, wat doen jy? Ek maak my kinders vir die Here groot. Ai, wat 'n eenvoudige ou werkie doen jy. Jou lewe gaan by jou verby. Het jy al daai woorde gehoor? Jou lewe gaan by jou verby. Terwyl die waarheid is, dis die hoogste roeping. As jy die instrument gaan wees om hierdie gelowige kinders vir die Here groot te maak. Die Here se standaard het niks verander hieroor nie. Weet jy, ten spyte van hierdie feit en dis die draai in hierdie verhaal. Dit het jaar vir jaar gebeur met Hanna. Maar hierdie jaar, sy wou nie eers gaan eet dit nie, nê. Sy moet nou gaan, sy kan toch nie die Here uitskuif nie, sy moet gaan, maar hierdie jaar was dinge anders. Iets gebeur, toe sy klaar geëet het, was sy die verlede nie wou geëet nie, hierdie jaar was het anders. Ek lees vir jou wat in vers 9 staan. Op 'n keer na die offermaaltyd in Silo het Hanna opgestaan, terwyl die priester Eli op sy stoel langs die deurkosyn van die tempel van die Here gesit het. Vers 11, sy het 'n gelofte afgelê en gesê, tussen vers 8 en vers 9 het sy haar man se goedkeuring gekry. Sy mag vanjaar 'n gelofte gaan aflê. Nou in Numeri was dit baie duidelik uitgespel. 'n Vrou kan nie net sommer 'n gelofte aflê nie. Sy moet haar man se goedkeuring kry. Sy gaan 'n ingrypende gelofte aflê. Weet jy, hierdie gelofte was so ingrypend. Dit was nie maar net die normale Nasareërs gelofte wat jy in Numeri 6 van lees nie. Dit was daardie vrywillige belofte aan die Here, nie net vir 'n tydperk nie, maar vir sy hele lewe gaan hierdie seun aan U gewy wees. Al die dae van sy lewe. Nou dink vir 'n oomblik. Die grootste begeerte wat sy gehad het, die grootste behoefte in haar hart is 'n seun. Nou gaan gee sy dit vir die Here voordat sy dit nog het. Kyk, as dit nou ek of jy was, sou ons die volgende gedoen het. Ek sou eers die seun gekry het en dan sou ek nommer 2 of nommer 3. Was ook swaar, baie swaar gewees, nê? Nommer 2 of 3 sal ek vir die Here gee, maar dan nou nie die eerste een nie. Maar dis presies wat hier gebeur. Kan jy glo? Die Here is geen rower nie. Kan jy glo dat die Here daardie belofte, gelofte wat sy aflê, so gaan gebruik dat dit nie net vir Hanna seun gaan wees, vir haar familie seun gaan wees, maar vir die hele Israel? En jy gaan nog later sien, uiteindelik op pad na die Messiaskap toe. Hanna gaan daar in die tempel, in die tabernakel, en sy bid saggies, net haar lippe roer. In daardie tyd het jy nie so saggies gebid nie, jy het openlik dit gedoen, jy het hardop gebid. Eli maak die verkeerde gevolgtrekking. Hy dink hierdie vrou is dronk, dit hou te lank aan, hier is 'n probleem, jy kan nie so maak nie, en om dronk te wees, in die heiligdom was 'n geweldige sonde. Dit was een van die 5 dinge waarvan jy die doodstraf kon kry. Jy weet mos, as jy ontrou in jou huwelik is, in daardie tyd kon jy die doodstraf kry. As jy dronk is binne in die tempel, binne in die tabernakel, kon jy die doodstraf kry. Hy sê vir haar, hoe lank wil jy nog dronk wees? Dan antwoord sy, nee meneer, ek is maar net 'n vrou wat diep teneergedruk is. Ek het nie wyn of bier gedrink nie. Ek het my hart uitgestort voor die Here. Het dit al met jou gebeur, dat jy iets by die Here wil ontvang, en dat jy dan heeltemal misverstaan word? Jou familie, jou omgewing, jou kerkleiding, verstaan jou heeltemal verkeerd. Jy mag nie dat dit jou terughou nie. Dit moet jou juist aanmoedig, soos hierdie vrou, want die Here wil hê jy moet kom. Jy kan mos sien in haar geval, die Here wou gehaat het, sy moes na hom toe kom. Ek wil weer vir jou vra vanmôre, het jy 'n krisis? Het die dokter vir jou iets gesê oor jou gesondheid? Het die werk vir jou iets gesê? Het jou kinders vir jou iets gesê oor waarheen hulle op pad is? Weet jy, ons leef in 'n uitdagende tyd. Een van die mees belangrikste tye in die geskiedenis van die mensdom. Daar's soveel onsekerhede rondom ons. Mense is nie seker oor
die meeste van die dingen wat met hulle gebeur. En daar die onzekerheden maak dit dat ons in een wonderlijke geleentheid is om met mensen te praten oor die Here, oor die eeuwige zekerheden, oor vergifnis, oor die feit dat Godse liefde een realiteit is, die feit dat die Here hoor, dat hij antwoord. Ek lees in mijn voorbereiding een baie interessante verhaal. John Maxwell, bekende schrijver, hij schrijft in zijn boek Partners in Prayer, vertel hij in 1876, is daar een vreselijke sprinkhaanplaag in een van die staten van Amerika, Minnesota, koringgebied. En die sprinkhane kom en hulle vreet letterlijk die hele oes op, met geweldige skade wat oor daar die staat loszak. Nou, onze stad, Jaapies, ons weet niet meer mooi hoe werken met sprinkhane nie, maar je weet mos, na so'n sprinkhaanplaag gaan word die eiers gelê. En die volgende seizoen, daar die sprinkhane vermeerder en vermeerder net. So die boere was met recht bekommerd. As na hierdie sprinkhaanplaag, as ons nou die oes in die grond sit, en die nieuwe geslag broei uit, gaan hulle alles opvreet, en het gaan nog erger ramp en skade wees, as wat die vorige seizoen was. Dit was so ernstig, so skryf John Maxwell, dat die gouverneur besluit om een ambtelijke dag van vas en verootmoediging uit te roep, 26 april. Die hele staat moet op daar die dag, hy pleit by die mense, maak het een tyd wat jy self naar die Here toe gaan, saam met jou huis naar die Here toe gaan, elkeen. Daar die dag op april, so skryf hulle, 26 april, elke winkel, elke bezigheid, elke kantoor is gesluit. Die hele staat het in gebed gegaan. Nou, natuurlijk wil ons weet, wat was die antwoord? Wat het daarvan geword? Het daar iets gebeur? Die volgende ochtend, toe kom die son op soos altijd. Waarschijnlijk niks veranderd. En onverklaarbaar is het een buitengewoon warm dag, wat gelijkstaande is in die midsomer. En nou weet jy, ons nou april maand, die noordelijke halfrond, dis nou hulle lentetijd. Dit was soos in die midsomer. En daar die boeren was aangegryp, hulle het besef, maar hierdie sprinkhaan eiers gaan allemaal uitbroei, hulle kon het zien. Die tweede dag, herhaling daarvan, buitengewoon warm dag. Derde dag, precies diezelfde, en hulle kon zien hoe die larwe, hoe die sprinkhaan eiers uitbroei. Vierde dag, skielik kom daar een koue front oor daar die gebied. En daar sak een ryp oor die hele gebied, nie net in een sekere dorp nie, oor die hele gebied, een zwaar ryp, tot so'n mate, dat al daardie insekte vrek, mag een mens vrek van die ganse af sê, al daardie insekte is dood. Dit was of jy gif of een vuur onder hulle ingestuur het. In Minnesota, sy geskiedenis is het opgeteken, die dag wat die Here ons gebed gehoor het. Weet jy, dit was wat met Hanna daar die dag gebeur het. Weet jy, die Here word nie onkant gevang door jou krisis. Het is nie asof die Here probeer en dan misluk hy. Dan die ding nog nie uitgewerk soos hy wou gehad het, dit moes uitwerk. Selfs as alle hoop weg is, onthou, dit is wat Romeine 4 vers 17 sê. Hy gee lewe uit die dood uit. Jy moet het onthou. God gee lewe uit die dood uit. Weet jy, as Hanna gaan bid, dan sê Eli vir haar, wees gerus, ga nou maar. Die God van Israël sal aan jou gee wat jy van hom afgesmeek het. Sy het gesê, mag het vir my wees soos hy sê. Sy het geloop en gaan eet en sy was nie meer bedruk nie. Weet jy hoekom was sy nie meer bedruk nie? Die las is gelig. Daar die saak is afgelaai by die Here. Weet jy, Hebreërs 11 vers 1 sê ons, geloof is om seker te wees van die dinge wat jy hoop. Dis om oortuig te wees van die dinge wat jy nie sien nie. Die Here het aan Hanna gedink. As die Here aan iemand dink, dan onthou hy. Hy bring redding. God het aan ons gedink met Kersdag, waarin ons op pad is. So die vraag aan jou en my vanmôre, jou krisis, dink jy die Here dink daaraan? Onthou die Here. Ons weet mos, die God van Hanna, die God van Samuel, het nie verander nie. Hy is diezelfde gister, vandag, tot in ewigheid. Hy kyk, hy hoor, hy neem waar, hy antwoord, hy gebruik daar die krisis. Hy het een groter plan, as net ek en jy in gedachte. Kan ek het maar weer sê, Samuel was die antwoord vir Hanna,
Maar daar was soveel meer daaraan. Amper soos Johannes die Doper, wat sy ouers nooit een kind kon gehad het. En daar was soveel meer daaraan, dat het tot seën was, uiteindelijk, vir een nageslag. Weet jy wat het met Samuel gebeur? Samuel word die instrument, na die rigters, hy salf die eerste koning vir Saul. Dan salf hy vir David, en deur David loop die lijn, wat uiteindelijk die Messias, na hierdie aarde toe sou kom. Ek wil afsluit, kan jy sien, die plan is soveel groter, as net jou krisis. Daar die ding, waar jy nou al soveel tranen gestort het, die plan is soveel groter, dier gebruik dinge wat seer maak in ons leven, omdat dit ons dwing op ons knieën, na hom toe, kan jy dink dat hy vir Hanna so aan hom vastmaak, dier haar krisis. Daardoor gaan die Here sy groter doel bereik. Daarom sluit ek af met hierdie woorde. In Engels sê ons het so, don't waste your sorrows. Moet nie, dat hierdie een onbenutte tyd is. Maak dit een tyd wat jy weet, jy ontmoet die Here daardoor. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die woord. Dankie dat ons gereed maak vir Kersfees. Ons wat onthou, dat u vir ons raak gesien het. Amen. Dat is geleentheid vir ons dankoffer. Kom ons sluit die oor. O Vader, ons het die boodskap gehoor vanoggend en daarom wil ons bid, weer vir elkeen wat hier sit vanoggend, vir elkeen wat kyk, wat een krisis in sy of haar lewe het, o Heer, een siekte, finansies, een huwelik wat uitdagings het, kinders, ouers, o Vader, ons wil vra dat ons ook ons oog op u kan rig en weet, hierdie krisis is nie vir ons alleen bedoel nie. O Heer, ons wil bid vir hulle wat het goed gaan. O Vader, dat hulle oë en hulle hart op u gerig sal wees.
en dat daar nie in hoogmoed van die af weggekyk sal word en dink dit is uit eie krag en eie talente en gawes wat die goedheid is nie. O Heer, ons wil bid vir ons gemeente wat op 'n kruispad staan in die NG Kerk. O Vader, ons wil bid dat ons elkeen sal op ons knieë gaan, soos Hanna op haar knieë gegaan het, en regtig sal stil raak in diepe afhanklikheid, diepe nederigheid, en ons harte by U kom oopmaak, en vra dat U woord, U waarheid, U gees op ons harte sal druk. O Vader, dat ons regtig ons in berou sal wees, en weet, U is vir ons die oplossing, U is vir ons die antwoord. En mag die woord ons leiding wees, mag die krag van die gees ons laat opstaan, sodat ons U naam kan loof en prys. O Vader, ons bid vir hierdie week wat voorlê, en dat ook hierdie dankoffer kan gebruik word tot uitbreiding van die koninkryk. En die Heer, mag U ons elkeen seën met U liefde en genade. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons slotlied is lied 5:8, net die eerste vers, en jy gaan sien die prachtige woorde wat Dani vir ons hier mee gehelp het. Dit sluit so aan by ons boodskap, en dis die wese natuurlik van goeie gereformeerde sang, dat dit aansluit by die skrifboodskap. So ons gaan staan, dan sing ons net die eerste vers, lied 5:8. Van op gee ons u vrede, leer ons ons kinders op u wag. Ons wil in strijd en moeilikhede, van u alleen ons self verwag. Geen weg meer verder sien nie, help ons om net op u te bou, wat onantastbaar vast en seker, u woord en u belofte Ons gaan nou die Here se seën vra en daarna sluit ons af met in plaas van die Amen lied, vonk 38, die eerste vers. Kom ons vra sy seën. Ons bid nou dat die genade van ons Here Jesus, die liefde van God ons Vader, daar die innige gemeenskap met die Heilige Gees, met ons elke een sal wees. Heere ons God, as ons kruis toe gaan, vra ons u sit, waar ons u voor u staan. U het u goedheid weer aan ons betoon. Ons saam wees in die naam met Christus.